Ons is terug met nog 'n episode van resepte wat jy maklik kan onthou. Die beeldskone Venita sluit by my aan. Hallo, Venita. O, ek. Hallo. Ons gaan vandag poog om 'n suurlemoen kaaskoek te maak met net drie bestanddele. Is jy gereed? Ek is gereed. Ek wil, kan ek crunch, kan ek munch? Jy gaan crunch, jy gaan crunch. Een pakkie lemon creams, 'n bakkie dubbel room jogurt en 'n blikkie kondensmelk. Maar dit is nou vir 'n groter beslag. Ons gaan nie so baie maak nie. Ons gaan net klein bakkies maak. En die res huis toe vat. Wel, ons gaan net die klein ja, die res gaan ons die rou bestanddele eet. Ek dink die ding wat 'n mens moet onthou met hierdie resep is 30 3 3. Gooi dit sommer in 'n sakkie, dis hoe my ma my geleer het. Slim. Dan gaan jy daai vir ons mooi fyn maak. Okay. Ek vat oor hierso. Dan gaan ons die krummeltjies van die koekies vat en dit vir 30 sekondes in die mikrogolf sit. Omdat dit 'n lemon cream is, is daar reeds 'n sousie in en dit gaan 'n bietjie smelt. Nou sit ons dit in die bakkie en nou gaan hy vir 30 sekondes mikrogolf toe. Dan vat jy nou jou dubbelroom jogurt. Ek gaan net 'n bietjie skep. Soos ek sê, die resep sê eintlik hele houertjie. Dink jy dis genoeg? Nog 'n lepeltjie Ek vir dink nog liefde? so, ja, bietjie Lepeltjie liefde. vir There we go. liefde. Liefde. En dan dieselfde met die kondensmelk. Baie liefde. Maar soos 'n nasmaak tipe van resep hierdie. Elke keer as jy voel 'n bietjie ekstra, Ja, bietjie dit, ek dink jy kan hom aanpas soos wat jy daarvan hou. Is dit genoeg? Bietjie liefde. As sy. Sy mooi so. So, ek is smooth. 3 minute in die mikrogolf. Die gat ons. Terwyl ons nou wag vir die jogurt en kondensmelk mengsel, gaan ek net hierdie koekies so bietjie plat druk in die bakkie. Ek het hom nou uit die mikrogolf uitgehaal. Dit ruik snaaks. Dit lyk ook bietjie snaaks. Gaan vir jou ook moet ek hom in Roer nou moet lekker, ek dan gaan ons hom weer in die mikrogolf Ah, okay. sit. Lyk soos maaskaas. Maar dit is 'n kaaskoek. Trust the process. Trust the process. Terug mikrogolf. Hy was nou weer vir 3 minute in die mikrogolf. Nou moet ons hom weer roer. Okay, nou roer ons hom weer. Die tekstuur het totaal verander van Hy toe ons begin begin het. Is nie so maaskaserig nie, baie meer smooth. En dan skep ons dit in die bakkies. So. Ah, sy. Meesterstuk. Sprinkel 'n bietjie koekies oor, dan sit ons hom in die yskas. Ons het die suurlemoen kaaskoek nou 'n bietjie laat afkoel. Nou tyd om te proe. Okay, gaan jy my judge met hoe groot 'n happie ek vat? Proe eers, dan besluit ek. Okay, well done. Ons het nou net 'n kaaskoek gemaak. Hierdie By die proe werk. presies soos 'n kaaskoek. Soos daar's nie eers cream cheese of niksie in nie. As jy nou 'n groot kaaskoek sou maak, is omtrent so R150. Ja. So groot kaaskoek vir R150, ek dink dis 'n bargain. Maklik Ching ching. en baie makliker gewees as wat ons gedink het.